Ek wil julle baie welkom hier tot vanoggend se liggiesdiens. Soos Dominee Christoffel gesê het voorheen, die is een van my projekte wat ek geloods het vroeër in die bediening van die kerk, waar ons as 'n gemeente bymekaar kom en amper 'n soort van 'n gelofte aflê, dat ons die lig vir die wêreld gaan wees, nie net in Pietersburgie, nie net in die Vrystaat nie, nie net in ons land nie, maar ook in hierdie hele donker wêreld. Ek gaan vanoggend begin met 'n seëngroet. Kom met jou Genesis 1. In die begin het die God die hemel en die aarde geskep. Die aarde was heeltemal onbewoonbaar. Daar was donker op die diep water, maar die Gees van God het oor die waters gesweef. Toe het God gesê, laat daar lig wees. En daar was lig. God het gesien, die lig is goed. Johannes 1 vers 4 sê vir ons, in hom was daar lewe en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis. Die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Gemeente van die Here Jesus Christus, vrede van God ons Vader, wat die lig geskep het, van Jesus Christus, die ware lig wat vir die wêreld gekom het, en van die Heilige Gees wat ons harte verlig, en ons die opdrag gee om ligdraers te wees van die Here. Amen. Kom ons sluit die oor. Want ons Vader, vanmôre kom ons na U Here en ons bieg, Here. Ons lewe in 'n donker wêreld, Here. Ons kan nie ons voete voor ons sien sonder U, Here. Here, ons nooi U uit. Maak ons harte rein vanmôre. Maak ons harte skoon, Here. Vul ons met U warmte, met U liefde, Here, sodat ons kan bakens wees in hierdie donker wêreld. Here, waar daar koud is, waar daar nat is, waar daar honger is en waar daar dors is, Here, dat ons 'n lig wees in daardie wêreld. Here, wees met ons deur hierdie diens, Here, dat ons harte kan fokus op die boodskap en nie die boodskap per Here. Dat die woord in ons warm word, Here. Ons dank U vir daardie voorreg, Here, om op te weet, U met ons is, waar ons ook al mag wees. In U heilige naam prys ons en loof ons. Amen. Gemeente, ons hoor vanmôre van 'n tema van lig, waar Jesus Christus self die woord geword het, en die woord lig geword het. En hierdie lig het na die aarde toe gekom. Vandag is daai teenwoordigheid hier in ons eie kerk. So kom ons loof die Here, die skepper van die hemel en aarde, en buig in eerbied voor hom neer, met die sing van lied 456, loof heel die skepper, gevolg die ook deur lied 159, God is hier teenwoordig. Kom ons staan en sing dan hierdie twee liedere saam. Go
Ons luister nou na die wil van die Here, 'n paar lewenslesse wat hy vir ons gee. Die Here het in die begin gesê, laat daar lig wees. En Jesus Christus het na die wêreld toe gekom as daar lig. Nou herinner die Here vir ons hoe ons moet leef as persone wat die lig ontvang het. Persone wat Christus ontvang het. Ons is geroep om kinders van die lig te wees. Kom ons lees nou saam ons lewensreëls wat die Here vir ons gegee het vanoggend en kom ons hoor iets van wat dit is om 'n kind te wees wat in die lig leef. Ons lees uit Efesiërs 5 vers 8 tot 14 en ook 19 tot 20. Vroeër was julle die ene duisternis, maar nou in die Here is julle lig. Leef dan as mense van die lig. Uit die lig kom alles voort wat goed en reg en waar is. Vra julle voortdurend af of iets vir die Here aanneemlik is en moenie meedoen aan die vrugtelose praktyke van die duisternis nie, maar stel dit eerder aan die kaak. Dit is 'n skande om self te praat oor die dinge wat die ongehoorsame mense in die geheim doen, maar alles word aan die kaak gestel wanneer die lig daarop val. En as iets bekend geword het, is dit in die lig. Daarom sê die lied, word wakker jy wat slaap en staan op uit die dood. En Christus sal jou lewe verlig. En sing onder mekaar psalms, lofgesange en ander geestelike liedere. Sing met julle hele hart tot eer van die Here. Dank God die Vader, altyd oor alles in die naam van ons Here Jesus Christus. Ek lees weer vir ons vers 9. Uit die lig kom alles voort wat goed en reg en waar is. Gemeente van die Here, ons het vanoggend ons lewensreëls gehoor van die Here, maar die evangelie leer ons ook dat ons gered is. Nie uit ons eie vermoëns om ons lewensreëls te kan uitleef nie. Ons is nie volmaak in hierdie wêreld nie. Ons redding berus op Jesus Christus, die lig van die wêreld, wat die duisternis oorwin het. Daarom hoor ons vanoggend nie net die wet nie, maar ook 'n belofte van ons evangelie in vanmôre ons genadesverkondiging. Uit 1 Petrus 1 vers 3. Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. In sy groot ontferming het hy ons die nuwe lewe geskenk deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Nou het ons 'n lewende hoop. Ons genadesverkondiging lied vanoggend is lied 238, God enkel lig voor u gesig, is niks op aarde ry nie. Ons is bevlek, met skuld bedek, kan nie voor u verskyn nie. Ons vers 5 lees, gee ons al meer om u te eer, geloof, o ewig sterk. Dan doen ons bly aan u gewy, uit liefde, goeie werk. Kom ons sit so, dan sing ons hierdie genadesverkondiging saam as 'n antwoordlied en aanbidding, lied 238. Heer ons alweer.
Christo vra om ons voor te neem daar. Terwyl ons die nagmaal gaan uitdeel, gaan ons ook luister na orgelspel van Vlam 55, die nagmaalslied. En tydens die uitdeel van ons brood, wil ek graag hê ons moet as gemeente sing, lied 303, eet die brood en drink die wyn. Ek nooi graag vir Dominee Christo uit, om vir ons die nagmaal te bedien. Ons is saam aan die Here se tafel. Ek nooi die persone wat saam met my daar gaan sit om vorentoe te kom, terwyl ons dan na die nagmaalslied luister.
Ek vertrou elkeen van u het 'n stukkie brood gekry en ook 'n kelkie met wyn. Is daar iemand wat graag die groot beker wil gebruik? Lyk nie vir my so nie, dankie. Die kruis is 'n aaklige plek. 'n Plek van lyding, van bloed, van vergelding. Maar vir ons het die kruis 'n ander betekenis. Dit het die betekenis van lig wat in die wêreld gekom het. Die duisternis en die mag van die bose is verdryf deurdat daar bloed gevloei het. En die Here Jesus het vir ons gesê, hy wat die een is wat die lig gebring het, dat ons die nagmaal moet vier. As Paulus daaroor skryf, dan sê hy, in die nag voor sy dood, was die Here Jesus saam met sy disippels bymekaar, en hy het toe brood geneem, en hy het die seën gevra daaroor, en het toe gebreek, en het uitgedeel en gesê, neem dit, elke keer as julle dit eet, onthou dat my liggaam vir jou gebreek is, as 'n volkome offer vir al jou sondes. Die lig het ook na die wêreld toe gekom deur die bloed van die Here Jesus wat gevloei het. En hy het vir ons gesê, die beker van danksegging moet julle laat onthou van my bloed. En daarom neem hierdie beker en drink dit en onthou dat sy bloed vir jou gevloei het as 'n volkome offer vir al jou sondes. Ek gee vir jou 'n oomblik om met die Here te praat, vir hom dankie te sê, vir hom te vra vir meer genade in jou lewe, dat hierdie brood en wyn van vanoggend ook jou geloof sal versterk, sodat jy voluit sal kan lig wees waar jy lewe. Here God, U is heilig. En dit wat ons nou beleef, is ook heilig. Dat die bloed en die liggaam van Jesus Christus ons deel word, om ons geloof te versterk, om ons te verseker van ons verlossing. Al wat ons daarvoor kan doen,
is om vir U te aanbid en vir U dankie te sê. Amen. Gemeente, ons het aan tafel gesit vanmôre en ons het die tekens van liefde, genade en vrede ontvang van die Here. Nou spreek die Here ook met ons deur sy woord. Vanoggend se teks kom uit Johannes uit. Johannes was een van Jesus se 12 disippels. Hy was 'n ooggetuienis van Jesus se bediening, 'n ooggetuienis van sy kruisiging en 'n ooggetuienis van sy opstanding. Hy skryf hierdie evangelie heel waarskynlik aan die einde van die eerste eeu, waar daar reeds vele vrae begin is oor wie Jesus regtig is. Daar was twyfel, valse leringe, en dis hoekom hy hierdie evangelie skryf. Hy skryf nie bloot 'n evangelie as 'n geskiedenis van Jesus se lewe nie, maar hy wys vir die wêreld wie Jesus werklik is. Daarom sê hy aan die einde van sy evangelie ook, hierdie dinge is opgeskryf, sodat julle kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, en dat julle deur te glo in die lewe in sy naam kan hê. Daarom begin ons evangelie, Johannes se evangelie nie by Bethlehem nie. Dit neem ons terug na die begin van alles. En dit wys vir ons dat Jesus nie net 'n groot leermeester of profeet was nie, maar dit wys vir ons dat Jesus die ewige woord van God, die Skepper self en die ware lig was wat aan die wêreld toe gekom het. Die konsep hier is dat Jesus is die woord. Jesus is die lig en die woord en die lig het aarde toe gekom. Op hierdie liggiesfees is hierdie juis vir ons 'n besonderse gepaste woord. Ons leef in 'n wêreld wat baie donker is. Daar's soveel onsekerhede daar buite. Ons lewe in gebrokenheid. Maar Johannes herinner ons vanoggend dat die lig steeds skyn en die duisternis kan dit nie uitdoof nie. Kom ons luister vanoggend na ons teksgedeelte uit 1 Johannes 4 vers 18. Ek gaan vir ons voorlees uit die ABA, die Bybel vir almal vertaling, wat 'n vertaling is wat dit bietjie makliker maak vir jonger mense om te verstaan. Dit is op die bord, so kan ek saam volg. Die woord het die lewe gebring en hierdie lewe was die lig vir die mense. Hierdie lig skyn in die donker en die donker kon nie die lig doodmaak nie. God het 'n man gestuur, sy naam was Johannes. Hy het gekom om vir die mense te vertel van die lig, sodat almal wat dit hoor kon glo. Johannes was self nie die lig nie, maar hy moes vir die mense kom vertel van die lig. Die woord was die ware lig. Hy moes vir al die mense lig bring. Hy het klaar begin om na die wêreld te kom. Die woord was in die wêreld. God en die woord het die wêreld gemaak, maar die mense van die lig wou nie die woord ken nie. Hy het na sy eie mense toe gekom, maar hulle het hom nie aanvaar nie. Party mense het hom aanvaar en hulle het in hom geglo. Hy het vir hulle gesê, hulle mag kinders van God wees. Elke mens het 'n pa, maar die kinders van God het nog 'n pa. Hulle Vader is God self. Die woord het mens geword en hy het by ons kom woon. Toe ons die wonderlike dinge sien wat hy doen, het ons geweet dat hy God is. Niemand anders was soos die woord nie. Net hy het van die Vader gekom. Hy het vir ons gewys dat God altyd genadig is. Johannes het vir die mense vertel van die woord
Hy het gesê, hy is die een. Ek het van hom gepraat toe ek vir julle gesê het, iemand sal kom nadat ek gekom het. Maar hy is belangriker as ek, want hy was daar lank voor my. Die woord is vol genade. Ons het genade gekry van hom, baie genade. Moses het die wette gebring, maar Jesus Christus het die genade gebring wat nooit ophou nie. Niemand het vir God gesien nie, nog nooit nie. Maar Jesus Christus het vir ons duidelik kom sê hoe God is. Niemand anders is soos Jesus nie. Hy is self God. En hy is altyd naby die Vader. Gemeente, vanoggend toe jy opgestaan het, die van ons wat bietjie vroeër opstaan in die oggende, staan dalk op bietjie in 'n donker kamer. Nou, hoe is dit vir jou in die donker kamer? Vir 'n oomblik as jy opstaan en jou oë nog nie regtig die lig kon sien nie, voel jy bietjie rond, dalk val jy oor 'n skoen, dalk val jy oor 'n kind, 'n hond, wat trap jy op 'n hond, maar die oomblik wat die lig aangeskakel is, sien jy rondom jou. Dis omdat die lig vir ons baie meer beteken as net sig. Lig bring vir ons veiligheid. Lig bring vir ons rigting. Lig bring vir ons lewe. Dink self aan plante, sonder die lig van die wêreld kan plante nie eens groei nie. Daarom is dit nie toevallig dat Johannes, wanneer hy sy evangelie begin, nie begin by Bethlehem nie. Hy begin nie by die herders nie, hy begin nie by die wyse manne nie. Hy neem ons veel verder terug. Hy neem ons terug na die duisternis. Terug na die begin van alles. Net soos in Genesis, begin Johannes by die skepping. Maar dan sê hy iets ongeloofliks. In hom was die lewe en die lewe was die lig vir die mense. Johannes sê nie net dat Jesus lewe gee nie. In hom was die lewe. Jesus is die lewe. En juis omdat hy die lewe is hy ook die lewe vir ons, die lig vir ons mense. Wanneer ons eerlik leef ons in 'n wêreld. Wanneer ons eerlik is, leef ons in 'n wêreld wat van donker is. Ons sien die nuus, ons sien ons sien dit ons gemeenskap daar buitekant, as ons venster oopdraai, dan sien ons die duisternis. Ons sien dit in verhoudinge, ons sien dit in geweld, in oorloë, ons sien dit in siektes, in eensaamheid, ons sien dit in die sonde daar buite. Party van ons leef self vandag nog in 'n bietjie duisternis en donkerte. Dalk is daar 'n bietjie donkerte vanoggend in jou hart ook. Maar die vraag is dan nie juis, hoekom is daar donkerte in die wêreld nie? Dit is vanselfsprekend. Die vraag is, waar gaan ons lig vind? En Johannes gee vir ons 'n een woord antwoord. In Christus. Daarom wil ek ons vanoggend net een waarheid saam op ons huis toe neem. Omdat Jesus die lig vir die wêreld is, ontvang ons lewe in hom en word ons geroep om sy lig in die wêreld in te laat skyn. Ek het vir ons so 'n paar analises vir die teksvers voorberei. In Johannes 1 vers 4 lees ons, in hom was die lewe. Gemeente, Johannes kies hierdie woorde baie spesifiek en baie versigtig. Hy sê nie, Christus het lewe gehad nie. Nee, hy sê, in hom was die lewe. Met ander woorde, Jesus ontvang nie lewe van iemand anders af nie. Jesus, is die bron van lewe. Alles wat leef, almal wat leef omdat hy ons geskep het en dat hy ons onderhou. Ons word herinner in Genesis 1, God spreek en daar was lig. God spreek en daar was lewe. Johannes sê vir ons dat hierdie woord waardeur alles geskep het, Jesus Christus is. Daarom is hy nie net deel van die skepping nie, Jesus Christus is ook die skepper self. In Johannes 1 vers 1 lees ons,
En in die begin was God die woord was met God, en die woord is God. Ons leef in 'n wêreld waar ons oral na lig soek, na lewe soek. Ons soek dit dalk in ons eie besittings, dalk soek ons dit in sukses, dalk probeer ons dit in verhoudings vind, anders soek dit in plesier van besittings, maar al die dinge waarin ons ons eie lewe soek, vul ons met allerlei dinge, maar is ons nie tog so leeg van die lig nie. Ek dink baie keer aan 'n blom. As jy 'n blom afsny, hy gaan nog steeds lekker ruik en hy gaan nog steeds mooi wees. Maar dadelik begin daardie blom sterf, want hy was van sy wortels ontneem. So leef ons ook. Dit lyk asof ons sukses vir ons baie in die wêreld beteken. Ons glimlag baie, ons werk hard, maar diep binne ons is ons afgesny van die lig. Ons is afgesny van ons bron van lewe. Maar die goeie nuus het hier sê Jesus vir onsself in Johannes: Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Hy het ook gesê later in Johannes: Ek het gekom dat hulle lewe kan hê en dit in oorvloed. Daarom begin hy alles by hom. Begin nie by ons nie. Begin nie by die kerk nie. Het begin nie by ons godsdienst nie, ons tradisies nie, het begin nie by ons werke nie. Begin by Christus. En Johannes sê self verder, hy sê dit nie net dat hierdie lewe in Christus is nie. Hy sê, en die lewe was die lig vir die mens. Die lewe wat Christus vir ons gee, kan ons nie wegsteek nie. Dit word sigbaar in ons eie lewe. Dit word lig. In Johannes 1 vers 4 tot 5 lees ons, en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Johannes sê iets besonders hierso. Hy sê nie dat Jesus bloot lig gebring het nie. Hy sê die lewe was in Christus. Die lig vir die mens, en dit het die lig vir die mens geword. Waar Christus is, daar is lig, sê hy. Waar Christus werk, verloor die duisternis al sy krag. Waar Christus inkom, verander dinge. Nou wat doen die lig vir ons? Wanneer die Bybel van die lig praat ons hier van sonlig nie, ons praat nie hier van Eskom nie, ons praat nie van elektrisiteit nie, ons praat van die lig van Jesus Christus. Nou ek het vir ons so 3 idees bymekaar geskep oor wat doen die lig vir ons. Eerstens, soos ons vanoggend gehoor het, die lig wys vir ons die pad. Dit gee vir ons rigting. Sonder lig verdwaal ons. Jy kan nie met 'n kar ry met die ligte af in die aand nie. As die krag saans afgaan, loop ons met ons hande uit en soek voor ons sodat ons nie val nie. Ons kan nie deur 'n huis loop nie. Ons kort daardie lig. Jy steek jou hande uit op 'n tydjie, jy probeer onthou waar die meubels is in jou huis, maar eers die oomblik wat die lig geskakel is, kan jy die dinge rondom jou sien. Dis wat Jesus vir ons doen. Hy gee vir ons rigting, hy gee vir ons, sodat ons kan weet watter kant toe om te stap. Die tweede ding is die lig openbaar die waarheid. Lig wys vir ons dinge aan soos dit regtig is. Jy kan 'n vertrek netjies dink, maar eers as daardie lig aangeskakel is, sien jy die stof in die kamer. Sien jy die gemors wat jou kinders die vorige aand daar gelos het. Jy dink terwyl dit donker is, hoe netjies is dit? Maar die lig wys vir ons die waarheid. Dit is presies wat Jesus ook vir ons doen. Hy wys vir ons sonde. Hy probeer ons nie verneder deur ons sonde uit te wys nie, nee. Hy wys vir ons sonde sodat ons kan genees. Ons het dit self ook in ons lewensreëls gelees, toe ons gelees van Efesiërs 5 vers 13, waar hy sê, alles word aan die kaak gestel wanneer die lig daarop val. Die derde ding wat die lig vir ons doen, is dit bring vir ons hoop.
Die mooiste ding van 'n lig is altyd sterker as die donkerte. As jy 'n bietjie gaan kyk na die wetenskap van wat is lig en wat is koue, dit is nie reële gedagtes nie, dit is nie fisiese konsepte nie. Donkerte is die afwesigheid van lig. Koue is die afwesigheid van hitte. Jy het toch nooit gehoor iemand sê, bring nog 'n emmer donkerte in, dat ons die kamer kan donkerder maak nie. Nee. Een klein liggie in 'n kamer maak die hele vertrek duidelik. Dit is 'n wonder, dit is die wonder van God, van Johannes se woorde, die lig skyn deur die duisternis. Johannes het nie gesê die lig het geskyn nie. Hy sê die lig skyn. Dis 'n teenwoordigheid nie. Christus hou nie op skyn nie. Hy skyn selfs vandag nog. Verder lees ons, die duisternis kon nie die lig uitdoof nie. Wanneer Johannes hierdie woorde skryf, is ek seker hy het Golgotha voor die oë. Daar het die wêreld gelyk asof die duisternis gaan wen. Jesus was verraai. Hy word gevange geneem. Hy word bespot. Hy sterf aan 'n kruis. En vir 3 ure was die wêreld donker. Maar selfs by die kruisdood kon die donkerte nie die lig oorwin nie. Want 3 dae later staan Jesus op. Daarom kan Johannes met oortuiging vir ons sê, die duisternis kon nie die lig oorwin nie. As jy uitkyk na jou eie lewe vanmôre, lewe jy dalk in 'n blokkie van donkerte. Dalk is daar 'n bietjie duisternis in jou eie lewe. Dalk is daar 'n skemer op pad na jou lewe. Is dit jou kinders, jou familie, jou finansies, dalk jou eie gesondheid, dalk die toekoms. Johannes beloof nie dat daar nooit donker sal wees in ons lewe nie. Nee, hy beloof iets groters. Dat die donkerte in ons lewens nooit die laaste woord sal hê nie, want Christus is die laaste woord. Maar daar, ook 'n paar weke gelede het ons van Rut lees, het ek gesê, winter is nie die einde van die verhaal nie. Vandag hoor ons presies dieselfde van Johannes, wat sê die duisternis is nie die einde van die verhaal nie. Die seisoene verander dalk nie altyd soos wat ons dit wil hê nie, maar die lig het reeds geskyn. Daarom leef ons nie in hoop, omdat ons omstandighede gaan dalk verander nie, maar met die hoop dat Jesus Christus wel lewe. Maar ongelukkig is daar hartseer in die teks ook. Daar's 'n hartseer werklikheid daar buitekant. Al het die lig na die wêreld gekom, nie almal wou hom hê nie. En dan bring ek ons volgende gedeelte in Johannes. Die lig bring vir ons hoop. Tot dusver het Johannes ons gewys wie Jesus is. Hy is die lewe, hy is die lig. Die duisternis kon nie oorwin nie. Nou wys Johannes vir ons hoe ons moet lewe as kinders van die lig. In Johannes 1 vers 5 staan daar, maar almal wat hom aangeneem het hy die reg gegee om kinders van God te word. Die lig verander 'n mens. Nie elkeen wat van Christus gehoor het nie, het die lig aanvaar nie. Maar elkeen wat deur geloof hom aanneem, het die reg om sy kind te wees. Daarom sê Johannes, aan almal wat hom aanneem, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Wanneer Christus deur geloof in jou lewe intree, verander jou identiteit. Jy behoort nou aan God as sy kind. En daarom sê Johannes, die woord het mens geword, vol genade en waarheid. Lig doen 2 dinge. Dit wys vir ons die waarheid, soos ons reeds gelees het, maar dit bring ook vir ons warmte. Dis presies wat Jesus is.
Hy is die waarheid, die lig, maar ook genade, die warmte. Johannes sê vir ons, uit sy volheid het ons almal ontvang, ja, genade op genade. God sê, God se genade raak nooit op nie. Elke dag leef ons in sy genade, sy volheid uit. Nie uit ons eie krag nie, maar net omdat hy vir ons genade op genade gegee het. Daarom behoort die wêreld iets van Christus in ons raak te sien. Nie omdat ons volmaak is nie, nie omdat ons skynheilig is nie, maar omdat die lig in ons leef. Gemeente van Petersburg, as God se lig in ons is, en ons deur Christus sy kinders geword het, hoe behoort ons dan te leef? So 'n paar jaar terug, toe ek 'n kind was daar hierdie wonderlike bandjie wat ons op ons arms gedra het, met die woorde, wat sou Jesus doen? Ek leef nog ons baie keer met daardie vrae in my eie kop. As ek kyk na hoe om 'n situasie te hanteer, hoe sou Jesus hierdie situasie hanteer het? Ek het vir ons 'n paar punte ook vandag hier gebring oor hoe ons in die buitewêreld kan leef. Onthou, kinders lyk nie soos hulle ouers. Ek self verloor 'n brokkie hare hierso. As hulle na my pa kyk, hy het dieselfde probleem. Ons lyk tog soos ons ouers. As ons dan God aanvaar as ons Vader, hoe lyk ons dan? Die mense daar buitekant moet dan van God in ons kan raak sien, as ons dan sy kinders is. Dalk is jy vanoggend die enigste Bybel wat 'n persoon daar buite gesien het. Jou lewe. Dalk is dit die enigste Bybel wat hy vandag kon gelees het. Dalk is jou vriendelikheid die enigste iets wat hy hierdie week kan aanvaar. Die vriendelikheid van 'n Christen, 'n kind van die Here. Dalk is jy die enigste hoop wat iemand hierdie week kan sien. Die lig van 'n Christus wat deur jou skyn. Ons skyn nie sodat God ons sal aanvaar nie. Nee, ons skyn omdat hy reeds ons as sy kinders aangeneem het. Ek wil afsluit met my slot vanoggend. Geliefdes, Johannes 1 is nie 'n teologiese verklaring oor wie Christus is nie, maar dit is 'n uitnodiging dat ons hom vanmôre moet ontmoet. Dit is 'n uitnodiging om uit die duisternis na sy wonderbare lig te kom, uit te stap uit ons eie duisternis en sy lig te aanvaar. Dit is 'n uitnodiging om die ewe te ontvang wat net Christus vir ons kan gee. Dit is 'n uitnodiging deur geloof kinders van God te word. Dit is 'n uitnodiging om elke dag sy volheid uit te leef. Genade op genade. Ons leef in 'n wêreld wat honger is. Ons leef in 'n wêreld wat dors is. Hopeloosheid is daar buite. Ons leef in 'n wêreld wat geen rigting het nie. Dit is baie donkerte daar buitekant. Maar Johannes herinner ons vanoggend, die lig het reeds gekom. En die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Oor 'n paar oomblikke gaan ons kersse aansteek, maar hierdie kersse herinner ons iets besonders en belangrik. 'n Kers het nie sy eie lig nie. Hy ontvang lig. Net so het ons nie ons eie lig nie. Ons ontvang die lig van Jesus Christus. Die ware lig van die wêreld. Daarom hoef ons nie perfekte wees nie. Ons hoef nie perfekte wesens te wees om Jesus se lig uit te straal nie. Ons hoef net naby hom te leef. Want waar Christus is, sal sy lig ook skyn. Vandag steek ons kersse aan, maar môre moet ons as kersse vir hierdie wêreld lewe. Mag mense nie net die lig in jou hande sien nie, maar mag mense die lig van Christus in ons harte sien. Amen. Ek gaan vir ons 'n oomblik gee van stil gebede en Roa gaan vir ons 'n liedjie sing. Na die afloop van die stil gebede gaan ons kersse aansteek
en ek gaan vir ons voorneem met die kerse. Maar kom ons vat 'n oomblik van stil gebede en ek sal vir ons diens afsluit met 'n gebed. Here God, vanmôre het ons gehoor, U is die lig. U is die lig in ons harte, Here. U is die lig rondom ons, Here. U is die lig vir die wêreld, Here. Here, ons bid vanmôre tot U, Here, verander ons, Here. Sodat ons kan lig wees vir U, Here. Verander ons, Here, sodat ons U lig kan uitstraal. Verander ons, Here, sodat ander mag sien, Here, dat ons kinders van die Here is. Amen. Vanoggend het ons gehoor dat Jesus die ware lig is. Ons het gehoor dat die duisternis nie kon oorwin nie. En dat elkeen wat in geloof hom aanvaar, kind van God kan wees. Ons gaan nou kerse aansteek. Nie omdat hierdie kerse een of ander besonderse krag het nie, maar as 'n sigbare herinnering dat ons lig van Christus ontvang. Soos een vlam 'n ander vlam aansteek, soos een kers 'n ander kers aansteek, sonder om minder te word, so versprei die liefde van Christus ook van een persoon wat lig skyn, tot 'n volgende persoon wat lig ontvang. Mag ons dan die lig van die wêreld vandag inskyn. Wanneer jy jou kers aansteek, wil ek graag hê jy moet die volgende gebed vir jouself sê. En rig dit tot die Here. Here, laat U lig deur my skyn. Gebruik my om hierdie week hoop te bring, liefde uit te wys en U naam te verheerlik. Ek hoop elkeen het 'n kersie by hom. Het ons. Ek hoop ek was die kersie. Ek gaan vir ons die kerse uitdeel. Terwyl ons die kerse uitdeel, gaan ek vra dat Roog vir ons dan net ons gemeentesang sal sing. Die liednaam is Gaan dan heen. Dit is ook ons opdrag wat die Here vir ons gee. Ek gaan vra dat Roog het vir ons langs sing. As ons klaar ons kerse aangesteek het, dan sal ons die liedjie saam met Roog sing. On
amper vra, is iemand ook gesklaar met die kersse? Laat ons weer onthou wat ons is gelofte vanoggend. Here, laat die lig deur my skyn. Gebruik my om hierdie week hoop te bring, liefde te wys en u naam te verheerlik. Mag ons 'n oomblik gee vir ons kollektes. Gemeente van die Here, ons erediens eindig nie nou. Kom ons staan, die opdrag is, gaan dan uit en laat jou lig skyn vir Pietersburg, vir die Vrystaat, vir Suid-Afrika, vir alle nasies. Kom ons staan daar en sing saam ons oortuiging lied. Lied 488, helder skyn u lig vir die nasies. Sing
klink ons lied vir die volke, 'n pryslied bring al die nasies om ons saam, tot die hele wêreld kan hier oor die naam, mag die lof weer ons klink. Die is koning hier oor die aarde, die mense vra na hemel om U te eer, tot die hele wêreld kan juig dat U regeer. Laat U ryk weer in ons kom, laat U ryk weer ons kom, laat U ryk weer Ons seën gaan vanoggend 'n responsitiewe seën wees. Ek sal vir ons die voorganger lees, dan lees hulle vir ons saam die gemeentedeel. Mag die Here se liefde jou vervul met warmte. Mag sy vrede uit jou skyn. Mag sy goedheid en genade jou elke dag dra. sodat die lig van Christus helder deur ons lewens sal skyn. Mag jy oral waar jy gaan 'n draer van lig wees. Want die duisternis kon die lig nie uitdoen nie. Die genade van die Here Jesus en die liefde van God die Vader en die vrede van die Heilige Gees is by ons elkeen. Amen. Here sien en beskerm jou.